hande van jou beste vriend, jonk en sterk en vol liefde vir jou, wat jou nou op jou troudag hou, soos julle beloof om mekaar vandag, môre en altyd lief te hê. Dit is die hande wat saam met jou nou sal werk, terwyl julle saam julle toekoms bou. Dit is die hande wat jou passievol sal lief hê en jou deur die jare sal koester, met die geringste aanraking jou sal troos soos geen ander nie. Dit is die hande wat jou sal vashou wanneer vrees of hartseer jou gedagtes vul. Dit is die hande wat ontelbare kere die trane uit jou oë sal afvee, trane van hartseer en trane van vreugde. Dit is die hande wat jou kinders en kleinkinders saggies sal vashou. Dit is die hande wat jou sal help om jou gesin as een te hou. Dit is die hande wat jou krag sal gee wanneer jy dit nodig het. En laastens, dit is die hande wat selfs wanneer jy gerimpel en verouderd is, steeds na jou nou gaan uitreik en jou steeds dieselfde onuitgesproke teerheid met net 'n aanraking sal gee. En so ek gaan hierdie toue vasbind. Daar's 3 toue. En ek sê altyd vir die paartjie, en jy kan dit self gaan lees, maar in Ecclesiastes vanaf vers 9 tot 12 is daar pragtige woorde geskryf. In Engels sê dit, "Two is better than one. For if one falls down, the other one can lift him up. Likewise, two sleeping together can keep each other warm, but how can one be warm alone?" And then it says two can stand back to back and fight off an enemy and win. En dan eindig hy met hierdie pragtige woorde: "And a threefold cord is not easily broken." Ek het 3 cords hierso vandag. As 2 van hulle julle sin is en die Here self is die derde een, it won't easily be broken. So I tie the knot with these 3 cords.